Hallo Melinda, vertel van jezelf een van je werkie. Hoi mensen, ik ben Melinda Bang. Ik was een paar weken terug, was ik gewone Pretoria meisie in een tikkie strand. En vandaag zit ik hier en ik is de nieuwe meer voor Zuid-Afrika. Dit is mijn ongelooflijke ervaring geweest om zo baie te kunnen groeien in zo kort tikkie. En ik weet, ik is ongelooflijk bevoorrecht om als 22-jarige jong dame mijn droom te kunnen verwezenlijken. En ik heb allemaal van jullie om te danken voor. Vertel voor ons jouw plannen voor Zuid-Afrika voor die komende jaar. Ek het verskriklik baie projekte wat ek hierdie jaar wil doen. Een van hulle waar ek ongelooflik opgewonde is, is een leierskaps- en heritage program, waar ek weer die ouer generasie en die jonger generasie weer in contact wil bring met mekaar. Laat ons daai hardwerkendheid weer kan leer by ons ouers, weer daai respek kan hê van waar ons vandaan kom. En een proces van waar ons die verlede achter ons kan sit en vorentoe kan beweeg met een nieuwe uitkijk op Zuid-Afrika en een nieuwe droom en een nieuwe toekomst. Wat denk jy uit Zuid-Afrika die nodigste in hierdie stadium? Ek denk juist dit, om weer daar die respect te leer, om die verlede te vergewe en om rarig vorentoe kan beweeg op een nieuwe voet. Ek denk as jong mense weer by ons ouders kan leer, van waar ons vandaan kom. Mens kan nie weet waar in jou pad is in jou toekomst, as jy nie weet waar jy vandaan kom nie. En dit is rarig iets wat ek baie passievol is en rarig iets wat ek wil oordra in die jaar. Jy is die eerste Afrikaanse mevrou SA in een baie lang tyd. Vertel vir ons van jou liefde vir Suid-Afrikaanse mense en Afrikaans veral. Ek is die doodgewone Afrikaanse meisie. Ek is die blauwbol ondersteuner. Ek hou van braai vleis. Ek hou van braai vleis en mieliepap en sheba. Ek is ongelooflik dankbaar vir die Afrikaanse persoon wat ek is en vir die Afrikaanse kultuur wat ons het. Ek denk as een mevrou Suid-Afrika sal ek dit definitief wil beklemtoon, dat om Afrikaans te wees is een voorreg ook nog steeds. En dat in die gemeenskap waar ons leven, waar ons al amptelike tale het, dat jy moet opstaan, dat jy taal moet praat en dat jy moet trots is daarop.